Goeiemôre aan al ons staan op al die lede van staan op vir Jesus. Ons wil vanoggend vir julle weer eens hartlik welkom heet en vir julle baie dankie sê. Weer eens vir die ondersteuning, vir die inloer en vir gebede en net vir die luister en laat ons mekaar kan opbedien met wysheid en insig, kennis en krag dat ons kan laat die woord na ons mense toe kom en mekaar versterk. Aan al ons lede wil ons net dankie sê, vir elkeen wat nuut is, wil ons welkom sê, en net, ja, ons help mekaar, ons bedien mekaar met wysheid, en ook dit wat die Here verniet vir my gegee het, bring ek uit, en ek bring het na die tafel toe, na die video toe, na die staan op vir Jesus toe, na die blad toe, en so kan ons mekaar verryk met wysheid, en ons deel mekaar, en respekteer mekaar op hierdie blad, en ek sê vir julle allemaal baie, baie dankie vir die luister, en voel altyd welkom om deel te neem. En ook as daar enige hulp nodig het van bevryding, ons leer het voor die Here, ons bid daarvoor, as die Here toestemming gee, dan gaan ons uit, dan help ons waar ons kan. Al die lof en eer, kom God toe, dit is waarvoor hierdie blad staan, ons dien een God, Vader, Seun en Heilige Gees, en Jesus is ons koning, en ons weet, ons hoef nie te gaan beklei teen Satan hier buiten nie, want Jesus het hom in die bose magte en die dood klaar oorwin, so ons vat nie dit wat Jesus vir ons gegee, dit wat Jesus vir ons gedoen het aan die kruis, en ons lewe dit uit, ons vat elke reg wat na ons kant toe kom, vat ons en ons lewe dit uit, en soos ek sê, aan God kom al die lof en eer toe. Ek wil vanoggend baie graag met julle gesels oor iets wat die Here kragtig op my hart druk, wat 'n groot probleem is hier buitekant. Ons gaan uit en ons bedien verskriklik baie mense hier buitekant en ons doen en ons tree op wat die Here vir ons sê, ons moet optree en 'n ding wat vir my uitstaan vandag is, die haakplekke na jou bevryding, weet ons kry terugvoer wat mense partykeer aangeval word, wat jy, wat hulle my bel en hulle die lewende hel kom op hulle af en hulle verstaan nie hoekom nie, hulle weet nie hoekom nie en weet op die einde van die dag, ek is op my knie en ek bid oor die saak en ek bid oor, ek vraag die Here, maar hoekom gebeur dit, dit moet nie gebeur nie en op die einde van die dag dadelik, seker maar wat Satan ook wil bereik daarmee is, jy begin jouself vraag, wat doen ek verkeerd of waar is die probleem, hoekom is God se hand en seën nie daar oor nie, of waar is die probleme en snaaks genoeg, dit sal met jou gebeur, tot jy begin Bybelstudie doen, en wat die Here vir jou wys, wat is die probleme, en, joh, algemene foute, wat mense maak, en, dit los een brandsmaak, in 'n mense hart, wat jy gaan uit, en, dis harde werk, die geestes oorlog, in die geestes wereld, is nie grapies nie, mense wat dit doen, wat weet wat bevryding is, sal besef wat ek vandag sê, dit is nie maklik nie, dit is baie erg op jou gees, en jy mense moet besef dat, op die einde van die dag is dit nie kort, van staan op Jesus wat bevryding doen nie, dis die gees van God wat in my is, wat my lei en wat my versterk om hierdie werk te doen, in myself kan ek niks vir niemand doen nie, jy aan die ander kant van hierdie video, ek kan niks vir jou doen, in myself nie, en dis ook om dit verskrikkelijk belangrik is om, God se stem te hoor, en dis verskriklik belangrik dat God se seën en hand daar oor sal wees, want ek kan niks vir niemand hier buite kan doen, as die Here nie vir my die toestemming gee nie, en my verhouding met God is vir my bitter belangrik, dit is vir my kardinaal, my verhouding, my stem met hom, en dit is baie belangrik, ons mense, dit is 'n vlak wat jy in beweeg, as jy met God 'n verhouding het, jy kan sy stem hoor, en hy stuur jou uit, dit is soos 'n vader-seun verhouding, en die verantwoordelikheid daarin verbonde is baie groter as wat baie mense hier buite kan dink, veral as jy 'n salwing het wat jy uitleef hier buite, wat jy met hierdie lelike goed werk, die helfte van ons mense, wat gewoond is om net sonder kerk toe te gaan, die preek te luister, huis toe te gaan, hulle besef nie hierdie ding, hulle verstaan nie hierdie dinge nie, en soms wens ek kan dit wat my oë sien, op hierdie skerm neersit, laat mense dit sien, ons het so af en toe een video of iets wat ons opsit, wat ons demone verduidelik, maar, dis nie genoeg nie, dit is, mense kyk daarna, en met ongeloof gaan ons maar net verder aan, en knip het af, en maak of hulle dit nie sien nie, maar ek kan vir julle een ding sê vandag, dat Satan se teenwoordigheid moet
met geen mens in sy lewe hier buiten kan bevraagteken nie. Hy en sy gevalle engele, die derde van die engele wat uit die hemel uit gewerp is, is deel van ons lewe. Hulle is tussen ons mense en ons mense besef nie dat jy die deure oopmaak as jy nie gehoorsaam aan God se woord is nie. En dis waaroor vanoggend ek kan het maar onderwerp noem, maar dit is nie noodwendige onderwerp nie. Ek kom vanoggend na julle toe wat oor sekere dinge wat gebeur hier buitenkant en ons weet wat ons doen hier buiten, ons weet, as die Here vir my sê, Koert gaan bedien, dan weet ek, God se hand en seën is daar oor. As God vir my sê, raak die persoon aan, bid vir sy genesing, dan doen ek dit. As die Here verwonder daar, as ek seën spreek, goed, dis alles opdrag van die Here af. Ek lewe in God se perfekte wil, ek lewe nie in sy toelaatbare wil nie, daar waar hy my stuur, dis waar ek gaan. Dit wat hy wil hê, ek moet sê, sê ek. En die probleem is, op die einde van die dag is, God se gees is in my, ek spreek, wat ek vraag vir die Here om 'n wag voor my mond te sit, my tong te knoop, dat dit wat by my mond uitkom, 100% van die Heilige Gees af is. Nou, as ek bevryding op 'n mens doen, of ons, althans, bevryding op 'n persoon doen, dan gaat ons elke sonde deur, ons maak hom skoon, en as die Here vir my in my gedagte sê, voor ek begin die goed uitdry, wat hulle regte, want om 'n demoon uit 'n mens uit te haal, moet jy sy reg breek. En al hy boosheid, as hy regte gebreek is, dan sê die Here vir my, ek kan voortgaan. En as ek klaar al hy boosheid uitgedryf, en dan vraag ek weer vir bevestiging, en dan sal die Here vir my partykeer sê, dit is volbring, of ek kan voortgaan, dit is skoon. Nou, van daar af, dan vraag ek vir die Here, as die persoon nie noodwendig die Heilige Gees in hom het nie, dan vraag ek dat die Heilige Gees, dat die Here vir hom heilig, met die Heilige Gees vervuld en doop, van die punte van sy toon tot die punte van sy hare, ons sal vul met die Heilige Gees, met die doop van die Heilige Gees, en van daar af, gaan ons na die volgende stap toe, en dit is dat die persoon, wat die bevryding ontvang, dat ek seker maak, dat die kanaal, wat hy Godse stem hoor, wat die woord sê, skape sal die herder stem kan hoor, dat die kanaal oop is, dat die persoon kan sit, en hy kan vir God enigiets in sy gees vra, en hy ontvang 'n antwoord terug, dit is, op die Heilige Gees video in die troonkamer van God, wat ons op hierdie opstaan of Jesus vertoon, hoe jy dit uitvind, hoe werk dit en alles, maar ek kom terug by die punt, waar die Here vandag baie hard op my hart druk, ek kry partykeer terugvoering, wat mense my na 2-3 weke is een bevryding, dan kom hulle terug, dan sê hulle, hulle word aangeval, alles in hulle lewe gaan verkeerd, hulle is hartseer, hulle voel depressief, financieel gaan dinge nie goed nie, of daai type dinge, en dadelijk, ja, jy vraag jouself die vraag, nou wat gaan aan, en jy gaan bid dadelijk vir die Here, want dit is, jy is lief vir die mense wat jy bedien, jy is lief vir die werk wat jy doen vir die Here, en jy weet vir alles is daar 'n rede, nou, die grootste probleem hier buitenkant is, ons mense onderskat die mag van Satan. Jesus, God se seun, was self in die woestyn beproef, en die ding is, ons mense weet nie om hierdie dinge te weerstaan nie, ons mense verstaan het nie, en ons moet besef dat Jesus is aangeval, en hoe het Jesus dit weerstaan? Jesus het dit uit die Bybel uit weerstaan, uit die woord van God, uit die woord sê, die woord sê, die woord sê, so, dit is baie belangrik, dat as jy jou bevryding ontvang, jy het suiwerheid ontvang, alles, jy kan die stem van die Here alles hoor, dat jy begin tyd spandeer saam met die Here en in die woord, dat jy die Bybel ken, dat jy, as die Satan jou aanval, moet jy dit kan weerstaan, Jakobus 4:7, weerstaan die Satan en hy sal van jou wegvlug, en dit is wat ons mense nie verstaan nie, ek kry mense, dan sê hulle vir my, alles gaan verkeerd in hulle liefdeslewe, alles gaan by die huis verkeerd, hulle finansies, dit is alles negatief, hulle voel depressief, hulle voel nie lus mee om te lewe nie, en sulke type dinge, en dan gaan ek na die kanale toe, dan gaan bid ek vir die Here, en sê ek vir hulle, ek sal later terugkom na jou toe, ek gaan eers vir die Here bid, ek gaan hoor by die Here, want dis nie hoe God werk nie, God sal nooit vir jou iets gee, en dan vat hy dit terug nie, die woord sê, gehoorsaamheid is van kardinale belang, gehoorsaamheid vir God is baie, baie belangrik, mense, ek kan nie met julle praat, as God my nie opdrag gee nie, die stem van God moet vir my sê, Koert, jy doen dit, of jy doen dit, of ek stuur jy na die mense, doen bevryding daar, dit is die probleme, dit is, die Heilige Gees praat in my gees, praat die Heilige Gees en hy sê vir my, wat moet ek doen? Nou, as ek 'n persoon bedien,
As ek hom klaar bevrydig doen, dat alles is skoon gemaak, die Here sê alles is volbring, alles is ontvang, daai persoon hoor die stem van God, ek het die wapenrusting aangetrek, ek het hulle die bloed van Jesus Christus, ek het die engele van God gevra om hulle, daai mense beskerm, of die, althans die persoon wat die bevryding ontvang het, is beskerm. Nou van daar af, gaan ons naar die volgende punt toe, nou moet die persoon, alles wat aan hom gesê word, moet hy gehoorsaam, nie wat Kurt Jordaan sê nie, wat na hom toe kom, dit wat vir hom gespreek word, so punt nummer 1, moet jy jou Bybel ken, want jy moet weet, dit is waar God vir jou wys wat die sonde is, die wet en die gebooie is juist daar om vir my en jou te leer, wat is reg en wat is verkeerd in Godse oor, dit sal altyd daar wees, moet nie laat mense julle leer, dit is heeltemal weggeval, jy kan nou maar maak wat jy wil nie, dit is 'n story uit die put van die hel uit, die wet en die gebooie sal altyd daar wees om vir ons te leer, wat is reg en verkeerd, volle wetsonderhouding sal jou nie plek in die hemel gee nie, jy moet tot bekering kom en die Heilige Gees ontvang en dan kom Galasiërs 5 vers 18 in plek, as jy jouself deur die Gees laat lei, val jy nie meer onder die wette nie, so as jy na God luister in Gees, sal die Heilige Gees jou lei wat jy alles moet doen en hy sal jou versterk, hy sal jou beskerm, dis wat die woord van God sê, maar as jy begin in die vlees luister en nie meer na die Gees nie, dan maak jy deure oop. Alright, so wat gebeur, die woord sê, as ons gaan na die wapenrusting van God, toe sê die woord in Efesiërs 6 vers 18, die wapenrusting in Efesiërs 6 vers 10 tot 17, in vers 18, Efesiërs 6 vers 18, sê die woord, doen dit alles biddend, en smeek God by elke geleentheid deur die gees, wees waaksaam en bid gedurig vir al die gelowiges. Nou, vir baie mense wat dink die wapenrusting is 'n ritueel, daar is jou antwoord, jy moet onthou die woord sê, jou vijand is nie in vlees en bloed nie, dit is in al die bose magte in die lig, dit sê ek baie, dit word baie opstaan op vir Jesus, ook vir die mense gesê hier buiten, maar jy moet onthou, die wapenrusting wat jy aantrek in gebed, soos die Bybel vir ons sê in Efesiërs 6, 18, trek jy eindelijk in gees vir jou wapenrusting aan, want wie is jou vijand? Jou vijand is automatisch in gees, dit is wat die woord ons leer, en as jy nie die wapenrusting van God aan het nie, is jou siel en jou gees is oop, vir besetting van Satan af, wat hy jou aanval, mense, ons werk hiermee, ons weet, die Here sal nie iets in sy Bybel sit, dit is die woord van God, is deur die gees geïnspireer, deur die Heilige Gees geïnspireer, die woord kan nie vir ons lieg nie, die Bybel sê, trek dit aan, dat jy kan regstaan teen die aanvalle van die bose, nou, ek kry terugslag, wat mense hulle word aanval, word depressief, hulle word financieel aangeval, hulle word in hulle huisgesinne aangeval, dan gaan ek op my knie, en ek bid vir die Vader wat in die hemel is, God die Vader sê in die Heilige Geest, ek bid vir Vader, en ek vraag vir die Heilige Geest, Vader, wat gaan aan hier so, hoekom sit hier die persoon, iet my uitgestuur, en iet perfecte wil, in volle gehoorsaamheid, het ek gaan doen, wat iet my uitgestuur, alright, so ek luister wat die Heilige Gees vir my gesê het, ek het uitgegaan, ek het daai persoon bedien, ek het om met die wysheid voorsien wat ek kan, hulle ken staan op Jesus, hulle weet waarvan ek vandaan kom, en nou het ek uitbeweeg, nou ek bid elke oggend en aand vir elke siel, wit, bruin en swart hier buiten, of hy die woord van God ontvang het of nie, of hy God ken of nie, ek bid vir elke, ek bid tot vir my vijande ook, allemaal wat my haat, want ek weet, allemaal is vir God belangrik, elke skaap is vir God belangrik, maar as ek bevryding op 'n persoon gedoen het, en die persoon kom terug, en hierdie aanvalle is alles daar, dan gaan raak ek stil voor die Here. En nou, as ek een spesifieke persoon kan aan die lig bring, of wat na my kant toe gekom, dan gaan ek vir julle sê, wat het die Here vir my gewys. Hierdie persoon is skoon gemaak, in sy gedagtes of haar gedagtes, al sy sondes is bely, vergewe, elke sielsbindings is los, elke bloedverbonde is los, elke gevalle engele, elke boosheid van Satan, enige geestelike bindings, bloedverbonde, bloedlyn vloeke, al die goeders is skoon gemaak, die Heilige Gees maak het skoon, ek het net gedoen wat die Here vir my sê, ek is net 'n heilige offer, Romeine 12:1, ek is net 'n instrument vir die Here, ek kan niks van die man doen nie, maar met die gees van God wat binnen my lewe, versterk God my om die werk vir hom te doen, Lukas 4, 18, 19, dit is my salwing, nou kom die Heilige Gees vir my terug, en sê vir my punt nummer 1, hierdie persoon trek nie sy wapenrusting aan, oggend en aand nie, dit is een van die punte wat my toe kom, en
Pleit die bloed van Jesus Christus nie, vra nie vir die engele. Ja, hulle bid wel vir die Here, gaan saam met deur die dag en as, maar hulle trek nie die wapenrusting van God oggend en aand aan nie. Hulle pleit die bloed van Jesus Christus oor hulle nie. Hulle vra ook nie vir die engele van God om hulle te beskerm nie. Jy moet onthou, jy sit nou met God se gees binne jou. Jy kan God of so klein maak of jy kan hom massief maak, want die gees wat binne, ek kan nie vir jou sê jy's 'n God nie. Maar jy sit met God se gees binne jou. Daar's geen limiete aan die mag en krag wat binne jou lewe. Noord, oos, suid, wes ken geen limiete nie. En daai drie dinge word aan my uitgewys. Nou dis outomaties deure wat Satan jou in die geesteswêreld roer. Hy stamp vir jou, hy val jou aan en jy verstaan nie hoekom kom die lewende hel op jou af nie. Dan wys die Heilige Gees vir my pornografie wat wie ook al hy of sy mee betrokke is, stuur video's en goed van pornografie na hulle telefone toe, omdat die man of die vrou 'n probleem het. Verstaan jy, die man of die vrou is nog nie gered nie. So dit is in die woord wat jy noem 'n ongelowige. So jy is die gelowige, daai persoon is die ongelowige. Nou gebruik Satan daai persoon, of het hom of haar is, as 'n vesting, doen Satan sy werk deur daai persoon na jou toe, stuur hy vir jou pornografie, jy het nie die wapenrusting aan nie, jou oë is die venster van jou siel, jy maak dadelik die deure oop. Alright, die oor sê as jou, die woord sê as jou oor jou van God afval, maak ruk het uit, as wat jou hele lichaam in die hel beland. Nou, dit wat binne jou inkom, noem jy een mind control spirit in die geestesrealm in bevrijding, dit wat ons doen hier buitenkant. So jy maak die deur op, omdat jy nie die wapenrusting van God aan het. Punt nummer 1, op punt nummer 2. Punt nummer 3, jy gebruik nie jou wapenrusting van God nie. Nou kry jy mense wat in die geestesrealm hier buitenkant, astrale projeksie beoefen, opstaan op Jesus, maak ons dit baie duidelik, wat het is, wat gebeur, mense gaan, hulle mediteer uit hulle lichame uit, hulle gaan in gees en doen verskrikkelike slegte goed hier buitenkant, ek dink dit is pervers, ek dink dit is siek, maar ja, dit is maar net my persoonlijke opinie daarvan, maar mense gaan doen fysieke goed in die geestesrealm en nou bind hulle jou in die geestesrealm deur sekere redes, ek gaan nie al die wapens vir julle sê nie, maar nou word jy gebind deur astrale projeksie en jy is in gees, is jy gekoppel weer eens aan die okkulte, want Satan wil jou uit hê. Ons mense verstaan het die, Jesus is weer is beproef in die woestyn, so jy gaan het ook beproef of het nou in gees is en of in vlees is, jy moet vir God kan loof en prys in goeie en slegte tye en jy moet kan gehoorsaam wees. En dit gaan nie oor wat Koert sê of staan op vir Jesus nie. God leer my om vir sy kinders hier buitenkant te leer trek aan jou wapenrusting van God. En weet jy, deur afguns en deur mense wat eie ek is en eie wys is en eie trots is, sê hulle, ag man, dis 'n klomp bolie daai, dis 'n ritueel, ek steer my nie daaraan nie, ek gaan net sonna kerk toe, kom in die kerk uit en ek gaan hemel toe. En dat ek vir julle een ding sê, ons het mekaar nodig hier buite en weet jy, die Here gee nie vir een persoon al die wysheid en die ander persoon kry niks nie. Die Here deur voorsien almal stuk met wysheid en ons moet juis in een liggaam van Christus mekaar voorsien met liefde, eers bedien met liefde, vir mekaar bid en deur die Gees, dat die Gees ons lei dat ons kan versterk word en leer deur hierdie dinge. Maar ons mense verstaan dit nie, ons luister nie daarna nie. Nou word die stem, nou byvoorbeeld word die stem weggevat. Nou hoor jy nie meer God se stem nie. Baie mense sit terug en aanvaar dit so. Dan sê ek, ek luister nie na jy, ek hoor nie God se stem nie. Nou gaan jy maar aan met jou eie ek en jou eie dinge in vlees. Jaag jou geldjies rond en jou werk en al die dingetjies. En jy vergeet totaal en al wat die Here met jou plan het, wat die Here met jou. Jy kan nie God se stem hoor en sê, hoe weet jy wat moet jy doen hier buitenkant? Alright, ons opdrag is, Matteus 28, 16 tot 20, gaan uit na alle nasies toe, maak hulle my disciples en doop hulle die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Dit is ons opdrag en jy weet of jy die opdrag uitvoer wat Jesus vir elke keer van ons gegee het. Nou wys die Here vir my astrale projeksies 'n probleem, die pornografiese goeters is 'n probleem. So in verstaan my punt baie mooi, of jy nou voor huwelikse seks beoefen buiten jou huwelik, en of jy met astrale projeksie in gees gekoppel is, omdat jy die wapenrusting in gees word jy gekoppel aan die okkulte. Alright, so dit is sekere dinge wat die Here my wys, dit is alles in gebed, hier word niks vir my gesê nie, ek bid en die Heilige Gees wys dit vir my uit. En dan punt nummer 4, wys die Heilige Gees vir my uit, dat die man of die vrou het kinders, en die kinders lewe binne die huis, saam met hulle boyfriends of hulle girlfriends of wat ook al, en hulle
mag saam slaap, so daar word voor huwelikse seks beoefen en daar's geen respek vir die ouers nie. As die ouer probeer intree, word hulle so muur baie sleg behandel deur die kinders, so eer jou vader en jou moeder, daai gebod word ook nie gehoorsaam nie. Nou met alle eer en respek, ek kan as gesaafde kind van die Here kan ek baie verantwoordelikheid vat en dis my plig om terug te gaan as God my stuur om daai mense te gaan help. Maar elkeen van ons kan 1 plus 1 by mekaar sit en definitief sien waar kom hierdie probleme vandaan. Hoekom val Satan? Satan kom in hulle huis en jou huis is suppose om die heilige offer vir God te wees. God se heiligheid moet in jou huis wees, maar jou kinders pleeg voorhuwelikse seks. Hulle dat daar seksuele kontak binne die huis. Geen respek vir die ouers nie. 'N ma dra nie wapenrusting, daar word nie Bybelstudie gedoen nie, want in die oggend is dit te veel gejaag om Bybel te lees en te bid en al daai tipe dinge. So God word op die rak geplaas op die einde van die dag. En op die einde van die dag kom die lewende hel op jou af en jy verstaan nie hoekom. Nou begin jy depressief voel, jy begin voel jy wil selfmoord pleeg, jy begin voel die lewe is te veel vir jou, alles val uit mekaar uit. Maar weet jy wat, Satan is kwaad vir jou omdat jy jou lewe vir die Heilige Gees gee, vir die Here gee. Nou val hy jou aan, hy wil jou vernietig, hy wil jou doodmaak. Satan gaan nie compromise nie, hy gaan jou vernietig, hy gaan nie regverdig, want hy daarbo, hy kla jou aan in die troonkamer van God en hy sê, kyk daar, sy doen nie dit nie, sy doen nie dit nie, sy gehoorsaam nie jou woord en die hele tyd is hy 'n aanklaer wat hy na die regverdige regter wat ons God, ons Vader is, dan kom en hy sê, maar luister, hy sê, hier is die aanklaer, later moet God toelaat, dat hy kan doen wat Satan ons kan aanval, en ons mense verstaan dit nie, ons verstaan dit nie, en weet julle wat, ek is regtig op 'n punt, as ek vandag uit my vlees uit kan praat, dan kan ek vandag vir julle sê, dat in sulke gevalle, voel het hier vir my, ek wil teruggaan na die mense toe nie, want weet jy wat gebeur, ek kry uit die woorde wat die Here vir my wys, jy gaan plant saad, en weet jy wat, van daai saad val op die teerpad, of op die sament, en dit skiet nie wortel nie, dit gaan dood, so dit is die gelykenis van die saaier, waar die saad wat ek strooi, op grond verander, of op sament, en daar is geen vrugte aan nie, vertaai my woord, my werk is om disipel te gemaak, en hy disipel, wat die woord ontvang, wat sy hart vir die Here gee, beteken nie, ek nou het hy disipel geword, nou stagneer hy voor sy televisie, en voor die vleeslike lekkernye, wat Satan, kyk Satan is die god van die wêreld, hy gebruik al hierdie wêreldse lekkernye, en al die lekker dinge, om jou afvallig te maak, en saam met hom in die hel te trek, nou ontvang jy die evangelie van God, jy doen wat die Here na my, na jou kant toe bring, jy word een disipel, jy hoor die stem van God, as ek by jou huis uitstap, hoor jy die stem van God, jy het bevryding alles ontvang, maar jy gehoorsaam nie God sy werke, dit wat ek jou geleer het, jy gehoorsaam dit nie, of baie mense gehoorsaam het vir 7 of 8 weke, en sê, ach, dan val hulle totaal al uit die bus uit, of hy gaan stagneer by sy huis, wat hy voor die televisie sit, en ek is plaaggered, so, dis nou maar dit, en jy voer nie jou opdrag, wat Jesus vir jou gegee het, voer jy nie uit nie, gaan uit na alle mense toe, na alle nasies toe, en maak hulle my disipel, doop hulle die naam van die Vader, Seun, Heilige Gees, so, jy gehoorsaam nie, daai werke nie, verstaan julle, die Heilige Gees, as jy God se stem sal hoor, kan jy enige tyd met God praat, en hy sal vir jou lei, hy sal vir jou stuur, waar hy jou wil gebruik, en dit is wat, 'n baie, baie groot probleem hier buitenkant is, ek het al baie mense bedien hier buitenkant, as ek hulle bedien het, of het nou 'n jaar terug is, of 2 jaar terug, hoor jy niks van hulle mee nie, hulle sal jy nie een keer bel en sê, luister jy so, weet jy wat, het gaan goed met my, of het gaan sleg met my, of luister, hoe gaan dit met jou nie, daar is geen belangstelling nie, en weet julle wat, dit is nie Jesus' plan met een liggaam van Christus nie, en dis wat ons mense nie verstaan, ons verrinne woes, ons verskeer mekaar, as daar een afguns is, of daar is een twyfel in mekaar, se woord wat gespreek word, word daar nie, in wysheid mekaar bedien met liefde nie, ons sal eerder mekaar gaan beskinder, en vervloek en sleg sê van achteraf, en ek het klaar ontvang wat ek moet ontvang, nou is ek rustig, ek sit terug, en ons worry nie oor die ander mense hier buiten nie, en dit is hoe die werklike Christen vandag hier buiten lyk, ek noem hulle halwe Christene, wat ek kan op my hand tel, van al die mense wat ek bedien het, wat regtig gevat het, wat na hulle kant toe kom, wat nou nog Godse stem kan hoor, wat uitgaan in die werk van God doen, wat die Here vir my sê, Koert, hulle is gehoorsaam, oggend en aand sit hulle wapenrusting aan, soggens en saans luister hulle na die stem van God, hulle het altyd tyd vir my, hulle luister na my, daar is bitter min mense wat dit doen, en weet julle wat, ek kan, van staan op Jesus se punt,
Ek kan jou in niks van verplig nie. Ek kan jou nie maak die Bybel lees nie. Ek kan jou nie in die Bybel in ag in die hemel in bid nie. Ek is eintlik niks nie. Want die meeste van die mense gaan alles oor hulle self. Hulle verstaan nie hierdie dinge nie. En ek kan vandag vir julle een ding sê, dat jy hoef nie na my te luister nie. Jy kan het afknip, jy kan het weggooi, jy kan doen net wat jy wil. Maar soos in Noag se tyd, wat daar gespreek, en die mense het nie geluister nie. En baie mense het hulle lewens verloor daardeur. Deur God se Ou Testament het God deur profete met die mense gepraat. Hulle het nie geluister nie. En baie mense het 'n prys betaal daarvoor. Ek kom weer vandag wat die Here sê, ek stuur my mense na julle toe, ek stuur my profete na julle toe. Ons spreek die woord na julle toe. En julle wil nie luister nie. Julle wil nie bekeer van julle slegte dade en tot inkeer kom en dit bewys met dade wat by julle bekering pas nie. Mense wil nie luister nie. Hulle hoor hierso en dan gaat hulle na die volgende ou toe. Dan gaat hulle na die volgende ou toe. Dan gaat hulle na die volgende ou toe. So piek 'n profet. Want die ou wil later net hoor wat vir jou gemaklik is en wat jou perd fris laat voel en gezond laat voel. Kom, ek vertel julle, my werk as instrument is nie om te kyk hoeveel likes ek op Facebook kan kry op die blad nie. My werk is om te spreek of jy daarvan hou of nie. En dis my werk. Dit is wat die Here vir my in die Esegiël 3 vers 4 tot 11 sê. Gaan uit, ek maak jou kop net so hard soos hierdie mense hier buitekant. Gaan uit, spreek die woord of hulle luister of nie. Die dag as die Here kom, gaan die Here sê, maar luister hierso, jy het hierdie woord ontvang. My kind het jou gewaarsku, of my gesalfde kind het jou gewaarsku, jy moet nie dit doen nie, moet nie dit doen nie. En jylle wil nie geluister het nie. En dan gaan daar probleme wees. Ek kan jylle sê, die woord sê nie vir nie, dit sal een geween en een gekner van tanden wees nie. Want weet jylle mense wat ons lewe vir 'n Sondag, wat ons die dag van die Here, die res van ons lewens beweeg ons totaal en al weg van die Here af. God is nie deel in ons huise nie. God se Bybelstudie word nie meer aan ons kinders oorgedra nie. Ons ouers vat nie meer verantwoordelikheid nie. En Satan hou partytjie binne ons huise. Mense, ek pleit vandag by julle dat julle hierdie woord sal vat. Dat julle hierdie woord sal vat. Ek kom vandag, 'n ding wat baie hard op my hart druk, en ek wil nie vandag vyandskap bring na niemand toe hier buitekant nie. Ek is baie lief vir almal, en as God vir my sê, gaan help hou, sal ek na my grootste vyand toe gaan, want ek weet daai persoon is vir God baie belangrik. Ons is so vinnig om mekaar te vervloek en sleg te sê, en daai een is so, daai een is so, wit, bruin en swart. Ons mense probeer ons probleme in vlees hier buitekant uitsorteer, en op die oomblik, en eindelik, gaan alles oor in gees, want ons lewe om wat te ontvang, die Heilige Gees, van die Bybel, van die begin af, gaan alles oor God se gees, oor die Heilige Gees, oor goed en sleg, en Satan en sy bose magte. En dis waaroor dit hier buite kan gaan, en ons mense verstaan dit nie, ons probeer al ons dinge in vlees uitsorteer hier buite kant, en jy weet, jy doen partyke dinge, jy doen dinge wat skade veroorsaak, en jy dink jy kom weg daarmee, en eindelijk maak jy die deure oop, om dit te doen, en dit is 'n baie, baie groot probleem. Maar ons gaan verder aan, dit wat ek nog wil bespreek, gaan ek verder aan op die volgende gedeelte. Dankie vir die luister. Ons mense moet onthou dat, jy weet wat, ek is net 'n instrument van die Here. Ek kan niks vir jou doen, behalwe die werk wat die Here deur my doen nie, en jy is op die einde van die dag verantwoordelik vir jou eie roete van daarop. Dis hoekom ek altyd sê, jy moet kan herken, jy maak sout, is sondes, jy moet bely, jy moet die woord ken, jy moet weet, dis verkeerd in God se oë, maar jy moet die gees en die vleeslike wil in jouself hê, om tot voordeel van God se koninkryk te lewe. Jy kan nie vir 7 weke, 8 weke, of vir 3 maande, 4 maande, jou deel wil gee, en dan afvallig raak van die Here nie, want daar waar jy afvallig raak, dit is daar waar Satan jou gaan aanval. Mense, ons werk hier buite met hierdie boosheid, dit is, hy is nie jou speelmaat nie, hy is nie jou grap nie, hy is nie een bespotting nie, en ons, wat ek leer, uit my jaar of 2 of 3, wat ek in hierdie bediening is vir God, is dat ons mense hom totaal en al onderskat. Ek kom vandag na julle toe, en jy moet die stem van God kan hoor. Ek opstaan of vir Jesus maak ons dit knaand aan julle bekend. Die woord sê die skape sal die herder se stem kan hoor. En as jy daar sit aan die ander kant van die video en jy kan nie die stem van God hoor nie, is daar natuurlik die 3 hoofdoele daarvan. Jy het of nooit die Heilige Gees ontvang nie, wat God nie met jou praat nie.
Tweedens kan jy nie onderskei tussen God se gedagtes wanneer God met jou praat en wanneer dit jou eie gedagtes is nie, of derdens wanneer Satan 'n blokkade, hinderlaag of 'n sluier oor jou woord trek of jou woord steel. Vir alles is daar 'n rede en daar moet dadelik daadwerklik moet jy hulp kry om dit uit te sorteer dat jy God se stem. Jy kan nie, hoe wil jy oorlogveld toe gaan? Jy kan nie hoor wat God wil hê jy moet doen nie. Ek kom na julle toe vandag en 'n ding wat baie hard op my hart druk is die wapenrusting van God. Jy moet hom aantrek soggens en aands, en soggens en saans. Die bloed van Jesus Christus moet jy oor jouself pleit en jy moet vra vir engele om jou te beskerm in die naam van Jesus Christus. Dan kan jy dit oor jou gesin doen. Jy kan dit oor jou huis pleit, jy kan dit oor jou huis doen. Dis sulke dinge wat die Here ons gee. Dit is daai drie wapens wat die Here vir ons gee om onsself te beskerm en natuurlik die krag van die Heilige Gees. Alles gaan oor gehoorsaamheid. Maar dan kom ons by ons tiendes. Vra ek die vrou, betaal jy tiendes? Nee, ek betaal nie tiendes nie. Nou, God het die vrygewige gewer lief. Die woord sê ook, dis die enigste plek in die woord van God in die Bybel wat jy God kan beproef, is met jou tiendes. God het jou geseën met 'n werk. Baie mense sal graag wil werk, maar hulle is verlam of hulle is blind of hulle is doof, hulle kan nie werk nie. En nou jy 'n werk en die woord sê jou eerste vrugte, jy moet tiendes kan betaal, jy moet God se werk kan ondersteun of jy kan jou tiendes op jou ouers spandeer, jy kan mense ondersteun wat die werk van God doen, jy kan die kerk ondersteun met jou tiendes. As jy dit nie doen nie en jy kry swaar, moenie kla daaroor nie. Verstaan jy, dit is die woord sê dis die enigste plek wat jy God kan beproef in die hele Bybel is met jou tiende. As jy R1000 is jou tiende, dan sê jy vir God ek beproef jy of jy die venster van die hemel oor my sal oopmaak volgens Maleagi 3 vers 6 tot 12. En jy gee daai tiendes of daai geldjie gee vir jou kerk of vir wie dit ook al wil gee met liefde. Dit is God se geld. Alraai. Jy gee dit uit jou hart uit. Tweedens jou Sabbatdag. Jy moet jou Sabbatdag heilig hou. Dit is nie ek wat so sê nie, dit is God wat so sê. As jy vir my sê Sondag is jou Sabbatdag en jy gaan winkels toe na kerk en jy gaan eet uit en jy spandeer geld, daai mense werk, daai mense is oop, hoekom? Want hulle jaag geld. En natuurlik, dit staan in die Bybel, die woord sê ons moet dit heilig, ons moet dit gehoorsaam. God was hard en duidelik oor sy Sabbatdag, ons moet dit heilig, ons moet mekaar respekteer, jy het 6 dae om alles te doen wat jy wil, die 7de dag moet jy rus, jy moet dit heilig hou, jy kan nie na mense toe gaan wat werk, of 'n plek wat oop is, omdat hulle in any way nie respect het vir God nie, en dat hulle geld jag, dis hoekom hulle oop is, alles gaan oor geld mos in vandag se lewe, so daar is definitief sekere dinge wat die Here op my hart druk om vir julle te sê, dan natuurlik, as jy uitbeweeg en jy gaan pleeg voor huwelikse seks verder na jou bekering, bevryding, moet jy weet jy maak die deure oop. As jy pornografie kyk, moet jy weet jy maak die deure oop. Homoseksualiteit, tattoos, alles wat die woord sê jy mag nie doen nie, as jy besluit ek doen dit, maak jy die deur vir Satan oop. Nie ek wat jou bedien het nie, jy maak die deure oop vir Satan om jou aan te val. Alright. Nêrens in die Bybel staan daar wat God vir jou sê, jy sal nooit weer aangeval word nie. Jy gaan beproef, jy moet God is heilig, so ons moet heilig lewe. En as jy dan die stem van God hoor, sal die Here vir jou sê, my kind moenie dit doen nie. Jy kan die Here enige iets hier buite kan vra, en die Here sal vir jou in jou gees vir jou sê, my kind, ek hou nie daarvan nie, dit is nie reg nie. Die woord sê dit, die woord sê, ek loop met die Here 'n lekker pad, wat ek die Here enige iets kan vra. As ek julle 'n voorbeeld daar kan vra, kan gee, baie mense vra vir my of masturbasie of dit 'n sonde is in God se oë, en ek het vir God 3-4 keer gaan bid daaroor, in God se oë is masturbasie nie 'n probleem nie. Wat wel 'n probleem is, as jy getroud is en jy masturbeer oor 'n ander vrou wat jou pornografie kyk, of jy bevredig jouself oor dit wat jy sien, dit gaan alles in die denke, verstaan, dan maak jy die deure oop. Die Here dit vir my gewys, dit is nie 'n probleem nie, as jy masturbasie, dit is nie 'n probleem nie, dit is wat ek van die Heilige Gees ontvang. As jy kyk na anale seks, orale seks, dit is definitief van die Here 'n groot probleem, dis perversiteit, wat die Here dadelik op my hart druk om te spreek, as dit kom by daai onderwerpe, en dis hoekom, dit is my werk, dit wat die Here vir my wys, moet ek na julle kant toe bring. Ek kom vandag na julle kant toe, en 'n ding wat my verskriklik baie pla en wat die Here ook op my hart druk, en dit is nie dat ek oordeel nie, ek kyk op geen dom nie, pastoor, priester, leraar, ek kyk op niemand af nie, na niemand, niemand, niemand nie, maar dit gaan oor die besigheid in ons kerke. Dit is hard en duidelik dat Jesus
swepe gevat het as daar besigheid as mense van God se huis van gebed 'n rowersnes maak. En as ek kyk na die konserte wat binne ons kerke gehou word, die kerke, die mense sal presies weet waarvan ek praat. Gaan dit by God oor ja, die dat ons kan nie vir God op so 'n manier wil dien nie, want die woord is die riglyn. As ek vir die Here vra, Vader, kan ek na daai konserte toe gaan? Dan kry ek outomaties my antwoord. Dit is nie 'n rowersnes nie, dis nie 'n besigheid nie. Dit is 'n plek van my Vader, is die huis van my Vader, is 'n plek van gebed. Dit is nie 'n rowersnes nie. Ons mense moet onthou, Jesus is gedoop, hy was vol van die Heilige Gees, die tyd toe hy in Jerusalem ingekom het, en wat hy die mense gevang het, besigheid van sy pa se huis, van sy gebedplek, wat hy 'n sweep gevat het, en hulle weggejaag het daarso, met die swepe, want omdat hulle van God se huis, 'n rowersnes maak. Meneer, mevrou, as jou kerk geloof het, hoef jy nie kaartjies te verkoop in konsert in jou kerk te hou vir God om daai kerk te laat floreer buitekant toe. Ons kry baie mense wat kampe aanbeveel, wat kampe doen of wat mannekampe of naweke konferensies binne die kerke aanbeveel. Weet julle wat, laat die kerke vir mense sê, ek het die kaartjie kos julle 120 of 150 of R200 om die spesifieke naweek in die kerk by te woon. Weet julle wat, my liewe broer en suster, is dat jy outomaties die persoon wat arm is, uitsluit in hierdie geleentheid. En dis nie wat Jesus wil hê nie, dit is nie hoekom Jesus gekom het nie. Vir Jesus is elke persoon baie belangrik, en het help die kerk sê vir my, maar daai mense kan na my toe kom en vir my sê, hulle het nie geld om dit by te woon nie. Dis nie hoe dit werk nie. Ons kan nie geld op 'n siel sit nie, ons kan nog minder, dit wat ek verniet van God ontvang het, kan ek nie gaan uitverkoop. Luister meneere, ek kom volgende Sondag in jou kerk praat, ek vra R200 'n kaartjie nie. Jy kan in jou lewe nie so operate nie. Die woord sê ons moet nie kyk na ons eie beheersies nie, die Here sal na ons kyk. En dit is 'n groot probleem hier buitekant, wat kerke funksies aan konferensies uitreik na mense toe wat hulle kaartjies verkoop, en dan vra hulle 50 of 100 of 150, R200 'n kaartjie om mense te bedien vir 'n naweek, en hulle maak geld daarop. Op die einde van die dag maak jy 'n rowersnes van God se werk. Wat jy wel kan doen, wat die Here op my hart druk, is jy kan vra vir die mense wat dit bywoon, maak die kerk oop, laat tot die armes dit kan bywoon, sonder dat dit hulle geld kos, maar jy kan vir die mense vra, as dit hulle wil, is dat die Here druk het op hulle harte, om donasies te lewer, as hulle by die deure uitstap, dat hulle geldjie kan insamel vir die kerk. Niemand kan iets vir nie doen nie, buiten nie, ons allemaal verstaan het, maar die woord sê ook, ons hoef nie te worry oor ons sakke nie, die Heilige Gees, die Here sal kyk na ons, en ek het in my hart, 'n baie, baie groot probleem. Enige persoon wat vandag vir my sê, Koert, ek het die Heilige Gees binne my, wat hierdie groot konserte binne die kerke en opvoerings en goeder gaan ondersteun, dis my persoonlike siening, beklei vandag met niemand hier buitekant. Jy kan nog 450 keer na daai shows en daai konserte gaan kyk. Ek sê vir julle, wat ek ontvang van die Heilige Gees af, en ek het my God gevra, kan ek daarna toe gaan, en weet jy wat, dis 'n teken van disrespek. Dit is 'n teken van dwaasheid, want punt nommer 1 het Jesus vir ons die voorbeeld in die woord weer eens gegee. Jesus het swepe gevat, en ons moet besef, jy kan nie Afrikaans is groot en daai konserte binne die kerke aanbied en God klein maak, en môre as al die konserte, al die shows, alles klaar, dan roep ons gou weer die Heilige Gees terug in ons kerk, en ons verwag seën nie. Ek sê dit met baie, baie groot respek, dat ek kan môre kaartjies kry. Ek kan nou op 'n website gaan en ek kan vir my kaartjies kry om daai shows te gaan bywoon. Maar hoekom is daai mense daar? Elke liewe persoon wat daar is, is daar om geld te maak. Of dit nou die persoon is wat aanbied, of dit die persoon is wat sing, of dit die persoon is wat afneem, wat video's maak, dit woord nie in God se huis nie. Dit is 'n gebedsplek, dis nie 'n rowersnes nie. Enige besigheid wat binne 'n kerk gemaak word, is nie reg in die Here se oë nie. Ek sê dit met baie groot respek. Jy kan dit vat, jy kan dit afknip, jy kan dit aflag, moet nooit vir God sê jy dit nie geweet nie. Wie ook al dit sê, laat dit mag gebeur. Dit is nie reg nie. Die Here sal voorsien. Die Here kyk na ons. Daar's 'n tyd en daar's 'n plek vir alles. Maar God se huis is nie 'n plek om geld mee te maak nie. Dis 'n plek om die woord na vir elke persoon te bring, wit, bruin en swart. En dis daar om die arme mense ook te kan help en te kan bystaan, en
Dit is baie belang dat ons kerke sal moet terugbeweeg van, luister hier, ek kry my tiendes elke maand van my lidmate af wat by my kerk gaan. Ek kry my tiendes, ek kry elke Sondag kry ek offerandes van mense wat ekstra bietjie gee. Ons kry baie mense wat donasies gee vir die kerk, wat help, wat weet daar is 'n groot aanvraag vir klere, kos, en vir mense wat nie weet waar die dag van môre is as se klere vandaan kom nie, wat nie 'n dak het om oor die Here sien dit, die Here weet dit. Maar jy kan nie besigheid uit God se kerk gaan maak nie. Ja, die tiendes is definitief as dit uit jou hart uit is, kan jy die kerk bydra met dit en die kerk kry jou ondersteuning, want dit is niks vir die Here om deur die krag van die Heilige Gees 'n saadjie in iemand se gedagtes te plaas om sy tiendes vir die kerk te gee nie. En opreg, want op so 'n manier kan hy weer vir God beproef of God die venster van die hemel oor hom sal oopmaak. En dan jou offergawe, daai geld moet die kerk gebruik om mense wat hulle wil hê, moet daar sing, as daar kostes is, reiskostes, as dit nou iemand van die Kaap afkom, moet die kerk uit hulle tiendes uit hierdie tipe goed kan finansier, en soos ek sê, as daar geleenthede is, wat daar mannekampe is, of konferensies, wat binnen die kerke aangebied, of sprekers, dat as die mense uitstap, dat daar tyd sal wees, en in 'n spasie gemaak sal wees, as daar mense is wat die Here dit op hulle harte druk, om 'n donasie te gee vir die kerk, vir die werk van die Here wat verrig is. Ek druk het baie hard op die kerk, op die mense, dat ons kan nie 'n prys op ons werk sit, wat ons verniet van God ontvang het nie. Ons moet besef, dat daar arme mense is hier buite, wat nie weet waar kom môre se kos vandaan nie, en ons kan nie sê, luister hier, jy kan na my kom kyk, hierdie konferensie die hele naweek, dit gaan jou 150, 200 rand kos nie. Ongelukkig moet ons God kan vertrou en geloof ook, en die Here sê in sy woord, hy sal voorsien, en dit is baie belangrik, dat ons, allemaal van ons, is kinder van die Here, ons is lief vir die Here, en is niks vir die Here, om op jou hart te druk, weet nie wat, geef hierdie ouwens 'n donasie van 10 of 20 rand of 100 rand, as jy by die deur uitstap, die Here is nie klein nie, die Here is, om die waarheid sê, almagtig, en as jy as leraar, as dominee, as priester, profeet, jou vertrou en jou geloof in God sit, sal die Here in werk, sal die Here jou geloof in werking staan, want die woord sê, geloof sonder werke beteken niks nie, en met alle eer respek, as jy vandag hier saam met my stem, en dit wat ek sê nie, onthou my werk, as kind van die Here, as gesaafde instrument van God, is om te spreek, dit is my werk, of jy luister of nie, dit het na jou kant toe gekom, en ons moet dit gaan uitleef, as jy na konserte toe gaan, het jy vir God gevra, dit wat hulle binnen die konserte, wat hulle binnen sy huis doen, het jy vir die Here gevra, mag jy gaan, het jy toestemming van God, want ek kan vir julle eerlik waar in my hart sê, ek praat met die Here soos ek met julle praat hier buiten, en ek hoor God se stem, en die Here het geen goedkeuring, daar is geen seën oor dit wat daar plaasvind nie, ek is ook lief vir my kultuur, ek is lief vir my musiek, ek is lief vir my mense, ek is lief vir wit, bruin en swart hier buiten, ek lewe God se liefde uit my hart uit, ek is nie sonder foute nie, maar daar is 'n tyd en daar is 'n plek vir alles, en dit wat daar binnen gebeur, word nie binnen die kerke nie, Islam, as jy kyk na die Islam geloof, hulle gaan nie sulke goed binne hulle kerk hou nie, en weet julle wat, ons Christene kan gerus gaan leer, hoe lyk het wanneer jy opstaan vir jou God, of dit nou een valse God is of nie, hulle gaan in met respect, hulle het sekere tyd wat hulle afsluit op 'n vrye, wat hulle sê, luister, nou sluit ek my deure van my besigheid, of ek 20 miljoen rand verloor, of 50 miljoen rand, ek gaan nou my God dien, ek gaan my respect, wat ek het vir God, gaan ek uitlewe, die mense gaan met groot respect, daar sal nie sulke parties in hulle kerke wees nie, en weet jy wat, dit is waar ons begin moet leer by die mense, wat ons moet begin leer om ons God te verheerlik, die skepper van hemel en aarde, wat immers hulle ook geskaap het, wat immers Satan en sy bose magte ook geskaap het, ons God het alles geskaap, maar ons wil vir God dien soos het ons pas, die Here moet na ons vlak toe kom, die Here moet by ons aanpas, dis hoe jy wil lewe, en God moet maar by jou aanpas, en weet julle wat, nie tot ons mense begin besef, wit, bruin en swart, dat God nie ons speelmaat is nie, sal dinge nie beter in hierdie land gaan nie. Mense, ons lewe in tye, waar jou lewe binnen sekondes kan verander, is tyd dat ons God eerst in ons huwelike stel, eerst in ons gesinne, eerst by ons werk, in ons finansies, in ons familie, ons vriende, en ons werkverband tussen wit, bruin en swart, en natuurlik by ons kerke. Ons kerke is die mense, is die leraar wat die fondament bou op Godse woord. Ons kan nie Godse woord verdraai nie. Almal weet, hard en duidelik, wat het Jesus vol van die Heilige Gees. Ja, baie mense sê, ja, die kerk is jou liggaam. Wie is die kerk? Jou liggaam. Maar weet jy wat? Jesus kon het ook gesê het.
Jesus was ook vol van die Heilige Gees toe in Jerusalem kom en hulle maak 'n rowersnes van sy pa se huis, 'n plek van gebed. Het Jesus nie daar gesit en sê, "Okay, nee, is reg, ons sal laat hulle maar aangaan. Ons gaan onsself blind hou nie." Jesus het hulle geroer. Hy het 'n sweep gevat en jy het net gesien vonke spat en geld spat. Dis hoe God optree. En weet jy wat? Dis elkeen van ons se verantwoordelikheid om vir ons huis van God respek te hê. Dit is 'n gebedshuis, dit is nie 'n partyplek nie. Dit is nie daar ons moet respek hê daarvoor en ek druk dit regtig vandag op my hart. Ek is nie kwaad, ek is nie lelik, ek wil geen kerk, geen leraar, geen luister hierso. Elke persoon is vir God belangrik. Elkeen van ons wil graag hemel toe gaan. En weet jy wat, almal van ons maak foute. Dit is my werk om te spreek as die Here dit op my hart druk en moet dit asseblief nie sien as 'n vyandskap tussen my en geen kerk of geen instansie nie, daar in die hemel, daar nie NG Kerk en 'n AGS en 'n lewende woord en al die verskillende kerke nie. Jy het of die Heilige Gees in jou of jy het nie die Heilige Gees in jou nie. En weet jy wat? Ons moet God gehoorsaam. As jy in vlees besluit te maak, was jy heel moontlik in die kerk. Maar enige persoon wat vandag saam met my aan hierdie ander kant sit en hy kan God se gees hoor en hy kan met God praat in gees. Ek praat nie hier uit nie. Ek praat van in jou gees. Kan jy dit wat ek vandag hier sê, kan jy gaan bevestig en jy sal hoor wat die Here vir jou sê. Ek weet wat God die Vader sê, die God van Abraham, Isak en Jakob, die God van Israel. Jesus is ons koning en ek weet dat die woord weer eens ons riglyne is. Want dit wat God wil hê, moet gebeur by ons kerke. Ons kan nie ons vertoonvenster, dit wat uit ons hart uit manifesteer is nie gesond terwyl ons sulke dinge doen in ons kerke nie. Ek pleit by almal om self ondersoek te gaan doen en as ek nie jou goedkeur om weggedra het met dit wat ek gespreek en die vraag om verskoning, maar dit is my werk. Ek moet gehoorsaam wat my pa in die hemel vir my sê. Ek kom by nog 'n punt wat ek vandag wil vir julle sê is ons ouers sal moet verantwoordelikheid begin vat. As priesterhoof en konings van ons huise, of jy nou die man is of die vrou is, die Here vir jou kinders gegee en ons mense sal moet begin vir die Here eerste stel in ons lewens. Ek wil vandag vir elke vrou sê dat jy 'n reg het in Jesus Christus. Ons kry baie mans wat die vrouens onderdruk, wat die vrouens moet hulle onderdanig wees, maar dit 'n vrou is nie 'n man se vloerlap nie. 'N vrou het net soveel reg as 'n man voor die Here. Om die Woord sê moet die man die vrou lief hê soos hy homself lief het en soos Christus die kerk liefgehad het. En ons kry verskriklik wat die vrouens in vrees lewe deur dominansie van hulle manne, wat hulle mans nie hierdie tipe goedkeur nie en niks uit hulle eie uit nie. Ons mans is te besig met geld maak, mooi karre ry, huise jaag, besigheid en rugby kyk en bier drink en parties hou. Dit is waarmee ons mans onsself besig hou en ek kan vandag met alle eer en respek sê dat die mans is die hoof van die huis, maar die vrouens vat die leierskap. Regtig, ek kan nie die vrouens is regtig uit om God te dien met hulle hele harte en hulle is die wat nederig is wat die Here gaan opsoek. En as jy gaan kyk na 1 Korintiërs 7 vers 15, as jy wat 'n man is, as jy nie 'n gelowige is nie, jy wat 'n man is, as jy nie in die Here glo nie, jy het nie tyd vir die Here nie, daar's geen Bybelstudie nie, jy wil die Here dien net soos dit jou pas, dan sê die woord vir my dat ons kry, as jy jou hart vir die Here gee en die Heilige Gees is in jou, dan is jy 'n gelowige. As jy nie die Heilige Gees in jou het nie, jy het geen verhouding met God, jy hoor nie sy stem nie, en natuurlik is alles belangriker as die Bybel in jou huis, as fondament om jou kinders te en jou vrou te leer van die Bybel. En sê die woord vandag vir die vrouens, onthou, elke knie sal buig en elke tong sal bely. As die mans nie na die party toe wil kom nie, dan sê die woord vir ons in 1 Korintiërs 7, sê die Here vir jou, as die ongelowige, hy wil nie die Here nou dien nie, hy is besig met sy dinge en hy gee jou moeilikheid omdat jy die Here wil dien, omdat jy God wil lief hê, jy te reg in Jesus Christus, die dag wanneer Jesus afkom, gaan elke knie buig, elke tong gaan bely, daai dag gaan jou man nie by jou staan nie, of jou vrou gaan nie by jou staan nie, dan gaan die Here sê, maar luister, jy het 'n keuse, jy het 'n Bybel in jou eie taal, het jy 'n Bybel gehad wat ek vir jou gesê het, dien my, soek allereerst die koninkryk van God, en jy sal die res sal jy ontvang. Maar elke knie gaan buig, elke tong gaan bely. Ek gaan die Here vir jou vra, maar hoekom het jy nie opgestaan? Jy het 'n Bybel in jou eie taal. Hoekom staan jy nie op vir geregtigheid? As jou man dan 'n ongelowige is,
Vat jy die leiersrol en gaan aan. Maar as jou man nie in God glo nie, of hy is besig met afgodsdienst, soos vrymetselarij, of satanisme, of hy het net eenvoudig nie tyd vir God nie, dan val hy onder die klas van ongelowiges. En die woord sê, vandag vir 'n vrou, as die ongelowige echter wil skei, laat hom skei. In sulke gevalle is die gelowige man of vrou nie gebind nie. God het julle geroep om in vrede saam te lewe. Nou, die Heer het ons geroep om in vrede saam te lewe. Elkeen van ons het 'n reg in Jesus Christus. En dis hoekom ek vandag vir elke vrou sê, moenie vrees nie. As jy wil vir die Here aanneem, elke man wat deur sy vrou gemanipuleer word, as jy die Here wil aanneem, sorg dat jou saak reg is in die Here. As die ander persoon nie daarvan hou nie en hy wil jou skei omdat jy die Here wil dien, die woord sê 'n boom word aan sy vrugte geken. Dan kan jy mos nou sien die gees wat binne daai man manifesteer is nie van God af nie. En die bewys van sy bekering is vals. Hy ken God nie, hy het nie die Heilige Gees in hom nie. Want ons moet in liefde en vrede met mekaar saamlewe. Mense, is baie belangrik. Ons kinders val uit mekaar uit die buitekant, wat Satan kry wat hy wil hê. As ons kyk na ons regerings, as ons kyk na ons skole, ons hospitale, alles verval. Hoekom? Omdat die antichrist in beheer staan. Ons mense staan nie op vir ons geloof nie, ons luister nie wat die Heilige Gees vir ons sê, wat ons moet doen nie. En dis die groot probleem, die woord sê skape sal die herder se stem kan hoor, en jy moet vandag nog seker, ek pleit by elkeen van julle, man of vrou, dat julle gaan seker maak, dat julle die stem van God kan hoor, dat die Here julle kan lei. Die grootste geskenk wat jy in elk geval vir jou kind kan gee, is om die Heilige Gees van God te ontvang, om te kan luister, en hy gawe so vroeg as moontlik te kan uitleef na buite toe. Mense, is 'n groot probleem nie net in Suid-Afrika nie, in die hele wêreld, wat ons mense totaal en al van God weggelewe het, en dis hoekom dit voel of God nie bestaan nie, dis hoekom ons so sukkel hier buitekant, want die Heilige Gees gee vir ons die riglyne, die Bybel is die kompas, ek is net 'n instrument, moenie na my luister nie, dit wat julle nou gehoor het, gaan kyk in die Bybel, julle sal dit daar kry, dit is daar binne die Bybel, ons moet die woord van God gehoorsaam, jy moet die stem van God kan hoor, en jou gees, vraag en jy kan terug ontvang, nie hier uit nie, want dan hoor die Satan jou, dit is deel van die video, wat ons oor die Heilige Gees, of jy hom ontvang het of nie, dit is vir my baie belangrik, en die Here druk het baie op my hart, dat ons mense sal moet gaan stil raak, vir 'n slag vergeet van die eie ek, van geld maak, trots, mooi karre, huise, parties, al hierdie wereldse goeders, en terug beweeg na Godse vlak toe, daar is altyd 'n rede, as dinge nie lekker in jou lewe gaan nie, ons werk daarmee, en ek kan ongelukkig nie verantwoordelikheid vat, as jy nie jou deel vat nie, as ek gaan op my knie en die Here sê, maar hierdie persoon betaal nie tienis nie, hierdie persoon heilig nie sy sabbat nie, hierdie persoon hou, neem deel aan parties in die kerke, hierdie persoon, kyk pornografie, hierdie persoon het voor huwelik seks, hierdie persoon gaan aan met homoseksualiteit, hierdie ene sette tattoo op, hierdie ene is besig met dwelms, hierdie ene doen abortus, hierdie ene haat, hierdie ene moord, hierdie ene doen verkrachting, hierdie ene molesteer, drankmisbruik, mense, ek kan so aangaan en ek kan aangaan, die ene gaan dobbel, hierdie ene gaan gamble en speel lotto, weet julle wat, ek kan die hele dag so aangaan, en as ek jou bedien het, as ek gedoen het wat die Here vir my sê, en ek stap by daai huis uit, en jy val op sulke manier terug, ek sal teruggaan as die Here vir my sê, ek gaan terug, as die Here vir my sê, dis nou klaar, dan bly ek waar ek is, ek gaan nergens as die Here my nie uitstuur nie, so, die Here gee vir elkeen 'n keuse, die Here bring die koninkryk van God, na almal se bene, na almal toe, na almal se voete toe, na almal se huis toe, na almal se ore toe, na almal se oë toe, vandag nog, bring die Here die koninkryk na julle toe, wat julle moet luister wat God vir julle sê, nie wat ek sê nie, ek is nie perfek nie, maar ek kan vir julle sê, ek maak elke dag, maak ek het 'n passie, om in geregtigheid en heiligheid in God se oë te lewe, ek probeer, my God is heilig, ek moet ook heilig lewe, en ek maak seker, hierdie verhouding tussen my en hom is oop, sodat ek my werk en my roeping kan uitlewe hier buite, vir julle, is God baie lief, witbrein en swart, God het allemaal geskape, vir God is het belangrik, dat jy dit tot inkeer kan kom, en dat ons kan begin leer om respect te hê, hoekom wil jy na drankwinkel toe gaan op sonderdag, as jy dan nie genoeg gedrink het die saterdag of die week nie, koop dan genoeg op saterdag, jy nie hoef sonderdag, een ou wat geen respect het vir God se woord nie, en wat die sabbatdag onheilig, dat jy nie nodig het om hom te ondersteun met sy mammon God wat hy dien nie, jy het nie nodig om die mense wat daar moet sit om te werk om 'n salaris te maak, om hulle te besig te hou, dat hulle moet werk, en die persoon sal later agterkom, maar jy weet wat, daar is geen seën daarop, en kom ek vertel jou iets, terwyl jy sabbat werk, en jy maak goed geld, moet in jou lewe nie dink die Here seën jou nie, want onthou, wie is die God van die wêreld,
Satan. Satan is die God van die wereld. Terwijl jij doet wat Satan wil hee, en hij hou jou vastgevangen, in sy okkulte, en jij gaat samen met hom hel toe, gaat hij jou zien met alles wat hij jou kan sê. Hy het baie rechte ook hoor. Hij kan kijken naar jou, want hij doet alles wat slecht is, alles wat deel van die lekkernijen, dus wat hij naar jou kan toebrengen. Mensen, ik werk met verschrikkelijk baie hardseer hier buiten, en ek kan vandag vir julle sê, die woord sê God is rijk aan barmhartigheid, en hij is rijk aan barmhartigheid, hij is so lief vir allemaal. Ek kan vir julle een ding sê, as die woord naar julle kant toe kom, en julle hoor dit, julle skud dit af, maak het als rituele en als gemors uit, en jy gaan aan met jou eie wil, en jy gaan doen jou ding, en jy het geen respect voor God nie, moet nooit vir die Here sê, jy het die geweet nie, moet nooit, of jy morgen sterf, jy lê in die graf, die dag als Jesus afkom, en die finale oorgang gebeur, gaan allemaal opstaan, en allemaal gaan, moet oordeel en rekenskap gee, hoe kun jy nie hier geluid, hoe kun jy hier nie, want die woord sê, nie ek wat het sê nie, die woord sê, die pad naar die ewige lewe toe, smal en dun, en min mense gaan daar deur. Alright, die pad naar die verderf toe is groot, en baie mense gaan daar deur. En dit staan in die woord in die Bijbel, om die boek vol te maak nie. God waarsku elkeen van, hoe belangrijk is die hemel vir jou? Hoe belangrijk is God die Vader, Seun en Heilige Gees vir jou? Hoe belangrijk is Jesus, wat koning is vir jou? Ha? Moet nie ondersteun, moet nie die roversneste in ons kerke verder teenwoordig nie. Moet nie dit doen nie, want hoe meer jy hulle ondersteun, hoe meer gaat hulle dit daar hou. Alright, wees respect vir jou Christenskap. Weet jy wat, dit gaan lekker wees om my mense te hoorsing. Ek hou ook baie van die kunstenaars. Maar jy weet wat, my God kom eerste. My Here kom eerste. Dit is waar geld en al die ikone en al die wereldse goed een kan staan. Ek het respect vir my Here. Mense, ek is nie 'n predikant of 'n pastoor of 'n godsdienstdweper nie. Ek staan op uit respect vir die Here. En weet julle wat? Ek maak vir my skatkis in die hemel by mekaar. En ek weet, dit wat ek vandag hier spreek, spreek ek nie uit my eie uit nie. Dis dinge wat op my hart gedruk word, die Here, wat na julle toe moet gaan. En jy kan het vat, jy kan het los, jy kan het afknip, jy kan volgende jaar weer gaan deelneem aan hierdie orkeste en partijtjies en al die dinge in die kerk. Godse huis is nie een roversnes nie. Alright, jou tempel, jou lichaam is een tempel van God. Die wet en die gebooie is, leer jou hoeveel God, wat die wet en gebooie leer ons wat sondes is en wat nie sondes is nie. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. Sit altijd vir Jesus as jou rolmodel. Gebruik Jesus as jou rolmodel. Dink hoe sal Jesus opgetree het. Dink wel hoe sal Jesus gepraat het. Maak dit jou nou en jy sal gaan sien. Die Here gaan vir jou baie mooi lei. En sorg dat hierdie verhouding tussen jou en die Here oopkom en gehoorsaam dit. Die wapenrustings en alles. Gehoorsaam die Bijbel. Gehoorsaam wat hierdie blad julle leer. Wat die Here deur my na julle toe leer. Gehoorsaam dit. Gaan doen het. Wees een Christen, nie net vir 7 dae of vir 7 week, wees een Christen vir die rest van jou leven. Sorg dat die kaartjie wat die Here vir jou gee, dat jy dit oppas, en dat ons mekaar saam kan dien in een lichaam van Christus, en een dag saam die victory sal behaal, die oorwinning, wat ons saam gaan sit in die Koninkryk van God, in die ewige lewe. Moet nie dat Satan allemaal wen nie, moet nie dat Satan ons oor aan sit nie. Staan op, en kom ons kook saam vir die koning. Dankie vir almal se tyd. Dankie dat almal geluister het. Seën en vrede word vir almal toegebid in die naam van Jesus Christus. Amen.